Nou oor na ons volgende gas hier in die atelier by ons Rebard Geldenhuys. Welkom Rebard. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Dis heerlik om jou te hê. Rebard, jy is 'n splinternuwe sanger wil ek amper sê. Maar jy is ook familie natuurlik, ons moet daaroor gesels ook. Maar kom ons praat eers oor musiek en waar jou liefde vir musiek vandaan kom. Wel, my gesin en my hele familie is eintlik nog ons lewe lank liefe musiek. My ma en pa het eintlik ontmoet toe hulle saam gesing het. So baie harde. Musiek was eintlik nog altyd regtig ek wil sê stabiel in ons huis gewees. Dit was musiek. Ons het uit in die stort gesing. Ons het uit die stort uitklim en sing ons en in die stort uit die stort. Ja, net sing wanneer ook al ons kan, soveel as wat ons kan. Musiek is nog net deel van ons lewe van dat ek gebore is. Hoeveel kinders is julle? Ons is 3 kinders. 3 seuns. Nee, my broer is oudste, my suster is middel en ek is jongste. En al die kinders sing. Ja, ons almal sing, ons hele familie sing. My ma sê altyd ons is die Van Traps, maar die Van Traps. Die Van Traps. Nee, ons praat oor jou gesin, ons praat oor jou broer ook natuurlik. Germant is jou ouer broer. Wat in binnelanders is, Germant Geldenhuys, en hy het nou al sy merk gemaak as sanger. Hoe voel jy oor hierdie pad wat jy nou aanpak, hierdie musiekpad wat jy vat? Kyk, as musiek jou lewe is, dan is dit nie die begin van musiek nie, maar dis die begin van 'n nuwe pad, hierdie kommersiële pad wat jy nou stap. Ja, dit is, soos ek sê, dit is seker nog 'n lang pad om te gaan, want dit is nie 'n maklike pad om te stap nie, maar dit is 'n pad wat ek bereid is om te stap. Bereid is om, want soos ek sê, omdat musiek my lewe is en dit is so 'n groot gedeelte van my lewe. En omdat ek so 'n passie het vir musiek, sing, skryf, wat ook al, dit is vir my 'n groot. En ek dink dis ook lekker dat jy was in Jeugland op skool, in Kempton Park. Ja. En dis ook 'n skool dink ek waar kultuur hoog geag word, met koor en al die dinge wat goed doen. Nee, so jy het seker 'n lekker blootstelling daar gekry. Ja, ek is nie eendag spyt dat ek in Jeugland was nie. Jeugland, mense, as jy in Jeugland is en jy het 'n passie vir kultuur, dan is Jeugland die skool om te wees. Ja. Dit is 'n ongelooflike program wat daar loop. En, Peer, maar ek moet net vir jou sê, ek weet nie of jy dit gesien het nie, maar so hier 2020s, nee, het ek na die man se Facebookblad gekyk. Ja. Hy het sulke lang hare gehad, ek het met opgemerk. So lang baard, dat so wit merkie in het. Ek sien daai wit merkie is nog steeds daar. Ja. Hy lyk skoon anders, nee? Jy lyk anders? Ja, ek lyk anders. My huidige meisie het vir my gesê, die lang hare en die lang baard gaan nie werk nie. En sy hom gereeld in toom, sy sal vir my sê, oké, okay, nee, hy is nou bietjie lang, skeer maar weer bietjie, ja. Is dit werk? Ja, hulle women rule the world, is waar. Jou lied, Immer Groen, is jou nieuwe enkelsnit, of dit is jou eerste enkelsnit? Dit is my eerste amptelike enkelsnit, ja. Was het altyd die plan om kommersieel te gaan, of wou jy maar altyd denk, kyk, daar's mense, baie van ons kykers ook, sing in 'n koor, of jy weet, hulle is betrokke by musiek op baie vlakke, maar hulle is nie die kommersiële pad, wat ons vroeër hierin verwys het, hulle nie daai pad gestap nie. Was nog altyd jou beplanning om uiteindelik enkelsnit vry te stel? Wel, eintlik is ek, as dit kom by maturity, emotional maturity, is ek kind of nogals 'n late bloomer. Ek het eintlik so 3-4 jaar terug eintlik eers besluit dat ek 'n groot genoeg passie het dat ek dit wil kommersieel vat. En ja, Immer Groen is my eerste amptelike enkelsnit. Maar ek skryf eintlik al vir die laaste paar jaar skryf ek liedjies wat net, soos hulle sê, nie die kat gemaak het nie. Dit is my enkelsnit, maar dit is eers die laaste 3 of so jaar wat ek besluit het, regtig, ek wil nou dit aanpak en ek wil dit nou kommersieel maak. Wat vir redelik opmerkbaar is van Immer Groen is, dis nie die gewone kommersiële musiek benadering nie. Daar is nie 'n die lirieke is baie dieper as gewoonlik. Dis 'n meer 'n belade gedrewe, maar nie kommersieel belade, meer 'n dieper, amper asof jy weet dit van 'n klassieke Afrikaanse musiek agtergrond afkom. Ja. Hulle sê stick to what you know. Ek het nog altyd 'n aantrekking gehad met vir lirieke van liedjies. Soos as ek 'n liedjie luister, dan is dit die lirieke wat my meer trek as die melodie. Die melodie is belangrik, ja, maar die lirieke, as hy tot diep in my siel in kan raak,
dan beteken hy liedjie gewoonlik vir my meer as 'n ander. En praat van diep in jou siel, hoor net hierdie woorde. Kom, dis nou die koorgedeelte se woorde, nê? Kom ons gaan, ja, nou sê ek dit vir die skrywer, want hy sal dit weet. Kom ons gaan vat 'n stappie. Kom ons dans in die reën. Kom wees net heeltyd myne. Kom ons wees net nooit alleen. Is dit nie mooi nie? Kom ons gaan bou 'n plekkie tussen die grasvelde my ding waar die ruigte saans kan fluister en die dale vir ons kan sing. Regtes en fluister is goed wat jy nie hoor in doef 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 stap en stap musiek nie. Dis so poëties, dit is verskriklik. Baie dankie, baie ja, dankie. Nee, dit is verseker diep. Ek wil net weet, nou dat ons daar op die skerm ook sien Rebard, waar kom die naam vandaan? Is my ouers het dit ons is 'n redelike unieke naam. My ouers het iemand geken wat saam al in kerk was. Ja. En hulle het hulle kind Rebard genoem en die mense sê hulle het die naam gekry van Rehabium Bartlomeas. En toe vra my ma hulle, is dit okay as ons seun dan ook Rebard noem? Toe sê hulle is 100%. So ver ek weet, is daar net twee Rebards in Suid-Afrika. Ja, of van dit klink Duits. Ek is eerlik waar nie so wat se naam oor waar dit vandaan kom nie, maar ja. Want dit is baie besonder. Rehabium Bartlomeas. Dit moet seker baie maklik wees om e-mailadresse te kies op Gmail. Daar's nie ander mense met daai naam nie. Maklik om e-mailadresse te maak, maar moeilik as jy moet inteken ergens en die ou vra vir jou what's your name sir? Ja, ja. En sê Rebard en sê hè? Ja, alle papiertjie uit. Ja, ja, dan sê ek nee, Robert, sê net Robert, dis die maklikste. Ja, ja. Hoorie so nou vertel my 'n bietjie meer van jou planne vir die toekoms. Is daar plekke waar mense jou kan sien optree? Gaan daar iets gebeur? Gaan hierdie groter word van 'n deel word van 'n groter vrystelling? Wat is jou planne met Immergroen? Wel, die tyd sal leer, maar in 'n perfekte wêreld sou ek graag wou nog 'n enkelsnit vrystel. En en ek het 'n Facebookblad. Dis maar net my naam, Rebard Geldenhuys. En daar kan mense nou gaan sien, ek het sulke klein videoetjies wat ek opneem sommer daar in die huis waar ek net sing saam met gewone covers en so aan wat ek net sing en net omdat ek lief is daarvoor en laat ek weet nie. Mense ten minste net gaan sien, ek kan leer wie jy is, maar ons nou 'n plan om meer te leer wie jy is. Ek gaan jou so vinnige klomp vrae en jy moet vinnig antwoord, daar's nie dinktyd nie, want dit is gewoonlik dan die en ek gaan vinnig deurlaan gaan, dan leer ons jou wie beter ken, is jy reg? Oeps. Merk ek gereed. Vreed. Is jy gewoonlik vroeg of laat? Vroeg. Vroeg. Wat is jou gunsteling drankie? Brandewyn en kak. Nou praai jy. Wat is jou droomkar? My droomkar het ek nou, 'n Bantam bakkie. Is jy ernstig? Ja, dit is my gunsteling kar. Ja, dit is 'n gold magnet. Ja, ja. Wat se vermoë wil jy bemeester? Is daar iets spesiale skill is wat jy wil bemeester? Wat sal dit wees? Ek speel bietjie klavier, maar ek sal graag soos daai mense in die orkeste so kan en daar so ek wil graag beter word met klavier speel. Goed, wat is die beste manier om jou dag te begin? Behalwe die groot ontbyt natuurlik. Ja, natuurlik die groot ontbyt is die beste. Vroeër opstaan as wat jy moet en dan daai ekstra 15 minute lê en YouTube en sulke video's kyk. Dit maar laat my dag beter. Video's kyk. Verkies jy video's of boeke? Videos. Ek sukkel met lees. My aandag is te nou, maar goed, is dan iets wat jy moet ontleer? Iets wat jy gedink het jy nou al die laaste ruk geleer het wat jy dalk moet verander? Iemand in die rede val. Ek is nogal sleg met dit. So, goed. wat is die mees interessante plek waar jy was die afgelope ruk? Die afgelope ruk, ons was by die ons was daar bo by die in Helspruit se kant daar's by Graskop en so aan en ons God's was window God's window gewees en daar ons was by die potholes en so aan. Dit was ongelooflik gewees. So mooi deel van ons land. Beautiful. Pragtige plek. Dit pas by Immergroen. Ja, absoluut. Totaal al baie dankie Rebard dat jy by ons kom kuier het. En so jy sê Immergroen hierdie enkelstad jy gaan nou vir ons opvoer. Ons sien baie uit daarna. En dankie dat jy die moeite gedoen het om draai te kom maak. Nee, dankie dat ek hier kan wees. Ek waardeer dit. Dit is 'n ongelooflike experience. Rarig, nou, maar netjies, nou het jy Rebard Geldenhuys. Ons gaan nou hoor wat 'n lekker soete stem. Nou, na die advertensiebreek. Ons sien julle dan.